zon is bezig om te zakken naar Manus. Hoe mooi is dit? En daar is ons uitzicht. Wauw. Alpha en Omega, die begin en die einde, die weg en die waarheid. Maar welkom bij Vita Day Africa. Dit is ons Instagram naam. Als je wonder wat is ons Instagram naam, dat is dit. Vita Day _ Afrika, as jy ons wil volg op ons reis, ons sending reis wat eersdaags gaan plaasvind. Maar voordat ons oor die sending reis praat, het ek vir jou 'n bietjie nuus oor ons Mega Voice Bybeltjies, wat 'n absolute wonderwerk is. Gaan nou vir jou daardie inligting deurgee en ek het vir jou nuus oor 'n interessante gas wat by ons kom kuier het en dan ook 'n wenk oor wat kan jy doen wanneer jy agter ons ry. Skielik sien jy ons ry reg voor jou in ons wit Land Rover met Vita Day Africa achter op die kant geskrywe. Is daar 'n spesiale groet wat jy ons mee kan groet soos dat jy verby kom, want ons gaan verseker stadiger as jy ry. Nou ja, kom ons begin met die laaste ding heel eerste. Ons sê, as dit gebeur dat jy dalk op ons reis hier op in Afrika in en jy vind jouself dalk achter ons Land Rover en jy kan hom nie miskyk nie, staan groot achter op geskrywe Vita Day Africa. En jy sal die logo ook aan die kante sien. As jy agter ons ry en jy kom dalk verby en die kans dat jy verby gaan kom is baie goed omdat ons ry nogal stadig en baie swaar gelaai, dan gee jy 3 toete. Toet, toet, toet. Dis 'n spesiale groet vir ons, want dit kom reg uit 1 Tessalonisense 5 waar Paulus skrywe, dis die wil van God en Christus Jesus, dat julle in alles bly sal wees, dat julle die Vader in alles sal dank, en dat julle nie sal ophou bid nie. Daar het 3 dinge, en dis iets vir ons kostbaar, vir my en Pippa. So as jy ons sien, druk die hoed er 3 keer, dan weet ons, jy herinner ons, en daar die baie kostbare stukkie geestelike oefening, wat vir ons, waarmee die Here ons eindelijk baie diep aangespreek het in ons eie levens. En ons wil het graag wakker hou, so jy kan ons help herinner. Andere interessante nuus is Michael Lind en sy vrou Marilise het vir ons kom kuier. Dit was baie, baie lekker, dit was vinnig, ons het middagete saam geëet. En Michael Lind is die man wat daar die kostbare lied geskryf het, elke knie sal buig, wat ons so baie gebruik hier op Vita Day. En het was lekker net om met hulle te kon sit en gesels net so gewoon, wonderlik en mekaar bietjie beter te leer ken. As jy belangstel in daardie liedjie, jy wil hom graag bekom, hy is beskikbaar op iTunes en ook op Deezer. Kyk onder Michael Lind, die snit sy naam is Elke Knie Sal Buig, baie, baie kostbaar. Dan, 'n bietjie inligting oor ons audio bybeltjies. Nou, kan jy onthou, ons het begin, onthou jy, so paar weke terug, was so middel Oktober, toe sê ek, ons het hierdie ding afgekom, audio bybelkie, en ons sal graag 50 en op audio bybelkies wil vat, en toe was daar 'n week na ons met dit begin het, die videokie gemaakt het, toe is ek hier, en ek sê vir jou, is dit nie wonderlik nie, ons het al 360, en die laaste videokie wat ons gemaakt het, kon ek sê, ons het al meer as 500, Wel, ons het nog 1 week oor van hierdie fondsinsameling. Ons staan nou reeds op byna 800 audio bybel eenhede. En ons wil vir julle sê verskriklik dankie vir julle bydra. Dankie vir die manier wat julle harte oopmaak. En ons kan nie wag om julle ook op datum te hou, soos wat ons oor die grens beweeg en na die verskillende lande gaan en hierdie bybeltjies kan uitdeel, om vir julle daardie beeldmateriaal ook te gee, om te sê, kyk, deel in ons vreugde in wat gebeur in die lewens en harte van mense, die moontlikhede wat oopgaan, deur jou bydra. Baie dankie daarvoor. Maar onthou, dis geldig tot en met die 15de November. En dis wanneer ons die bybeltjies gaan bestel, en ek gaan dan ook daardie dag 'n videoetjie plaas om te sê hoeveel ons kon bestel op die 15de November. Dankie vir almal se bydra.